Van die 24ste November tot die 2 December kom Vladimir Mikhailovich Polubiarenko uit Stavropol. Drie staatstelevisiejournalist uit Moskou en een correspondent van die Aganyok tijdschrift vir ons kom kuier in Suid-Afrika om te gesels oor geleenthede ook in die BRICS context vir landbouw. Eerstens vir invoer uitvoer, tweedens vir belegging en vennootskap, derdens vir die geleentheid om te kom woon en te werk in Rusland. Ons ontmoet in die Noordwes provincies in die Vrystaat en in Gauteng met leiers van georganiseerde landbouw, boere wie geïnteresseerd is in die geleenthede wat op hierdie stadium op die tafel is tussen Suid-Afrika en Rusland. Kontak my gerus by stavreboer@gmail.com vir meer inligting.